Goeiemorgen, dit is dinsdagoggend, die 4 Augustus 2026 en oude gewoonte groet ek julle hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Die Spaanse inval, die dorpie of eiland Quito, wat deur ongeveer 50.000 Marokkane, Noord-Afrikane en elders van oor Afrika daardie eiland binnengeval het. Maar dit is eintlik 'n soort van 'n peninsula, is eintlik deel van Noord of deel van Marokko. En as jy baie mooi fyn kyk, dan sal jy sien daar op die verste noordelike puntjie op die regterkant is so 'n klein rooi kolletjie en dit is Ceuta. En dit behoort aan Spanje. En dis net daai stukkie land wat aan Spanje behoort en dan sit Spanje, groter Spanje aan die noordelike kant van die straat van Gibraltar. So vir baie honderde jare was daardie eiland van Quito deel van Spanje gewees en is nog steeds deel van Spanje. En dan verlede week was daar 'n grootskaalse inbeweging, amper 'n klomp immigrante wat dit storm geloop het en onmiddellik die strate van hierdie stukkie grond binnegevaar het en dadelik begin plunder het, begin brand het. Dis asof dit 'n aanval was wat geloods was op hierdie stukkie grondgebied van Spanje. Daar is natuurlik mense wat die vraag vra, hoe het almal nou oor die kanaal gekom, en dis juist waar die sleutel lê. Dis nie aan die noorde kant van die kanaal of die straat van Gibraltar nie, dis wel deel van die landengte van Marokko, en dis net 'n klein gedeelte wat al vir jare en jare onder Spaanse beheer is. Maar nogtans het hierdie eiland mense, of hierdie inval op die eiland mense laat rooi sien, en ek wil graag vir julle hierdie video speel wat dan ook intussen verskyn het. En dit geld eintlik nie net vir Spanje nie, maar vir die hele Europa. What are you doing here? We come to bring cultural enrichment to your country. Great! Welcome to Spain. Give me your wallet now. Here, take my gun too. Give me your wife. It's okay. They're here to enrich the country. Why is this happening to our country? En ja, dit is presies wat daar gebeur met hierdie sogenaamde cultural enrichment, wat die mees moderne slogan is, slagspreuk wat hulle gebruik daar in Europa om dan vir hierdie barbaarse immigrante toegang tot Europa te verleen. Alles deel van 'n baie groter plan. Maar boonbehalwe die feit dat hulle uit die aard van die saak die hele Europa bedreig, het hierdie inval, hierdie van Quito, baie skielik en onverwags gebeur. En ons moet die vraag vra, is daar nie iets daar agter nie? Veral as ons gaan kyk na hierdie stukkie wat hier staan, waar die ou sê, meer as 100.000 immigrante in Algerië is op pad na Marokko toe, en dat die Algeriese weermag besig is om hierdie duisende en duisende van Sub-Saharan immigrants na Marokko te dryf. Dan wonder 'n ou,
Is hier 'n groter plan agter dit alles, of is die plan nog steeds basies geskoei op dit wat die een wêreldorde in die vervangingsteorie van Europese in gedagte het? Hier is toe 'n klein bietjie beeldmateriaal. Dit is deel van die massa's wat op pad is daar uit Algerië uit na Marokko toe en uiteindelik dan in die klein Spaanse deel moet beweeg. Nou lyk dit tog of hierdie 'n skielike, baie georganiseerde poging is en ons moet die vraag vra, wat is hier aan die gang? Nou, dis nie 'n geheim dat Spanje nie vir Amerika ondersteun het in die Midde-Ooste nie en dat hulle ook geweier het dat Amerikaanse vliegtuie hulle aanvalle op Iran kan voer vanaf die Spaanse grondgebied. So Donald Trump is baie uitgesproke as dit kom rondom Spanje en die feit dat Spanje se sosialistiese regering nie wil saamwerk met sy planne nie. En nou het ons al gesien dat daar eintlik nie keer aan Donald Trump is wanneer hy sê wat hy gedoen wil hê nie. En op die ou einde van die dag kry hy normaalweg sy sin. Maar hier is 'n interessante dingetjie aan die gang. Voor ons nou heeltemal daarby kom, wil ek ook die volgende nog net byvoeg en net noem daar wat Toby Robinson sê, die Kyoto resident wat sê, they have invaded us, we are locked in our homes, the supermarkets have been looted, there are no supplies, there's absolutely nothing, they're trying to break into our houses, and there's no one to protect us, they have abandoned us. En dan hoor jy hierdie stem ook wat opgaan van Rabbi Youssef Mizrahi speaks about Spain. I have news for all those anti-Semites, Spanish Nazis. Very, very soon the Arabs will massacre all of you. Not a single Spaniard will remain capable of continuing to live in Spain. Nou, hoe steek hierdie prentjie in mekaar in? Want aan die een kant sê Donald Trump hy ondersteun glad nie vir Spanje nie. Hy is dan ook teen hierdie massa-immigrasie soos ons in Amerika gesien het. En ons het ook gesien dat Donald Trump baie uitgesproke was omdat Spanje nou hulle grense oopgegooi het vir hierdie immigrante. Maar dan moet ons gaan kyk wat word verder gesê. Ons sien hierso dat hierdie stukkie Trump het 'n brief geskryf aan die Marokko king, aan die Marokkaanse koning, waarin hy sê, today to Morocco's king to confirm that US joins Israel in recognizing Morocco's control over Western Sahara only a day after the orchestrated invasion on Spain, confirming the US-Israeli involvement. En dan hier is die brief wat Donald Trump vir die Marokkaanse koning geskryf het, waar hy eintlik sê dat die hele grondgebied in die noorde van Marokko, insluitende Soweto, erken hulle Amerika daardie Spaanse stukkie grond as wettiglik deel van Marokko. En om dit dan nou verder te vat, het die Marokko koning ook 'n stuk nuwe pad van amper 2000 kilometer wat aan die Weskus oploop, het hy daardie pad, daai snelweg aan Donald Trump opgedra. En dan 'n stukkie interessante nuus van Thomas Massie, dis 'n Republikein. Don't fall for the fake outrage. 2 weeks ago, the House, that's the Congress,
passed the bill that green-lighted the transfer of Spanish territory to Morocco. Every one of the Republicans except me voted for it, but they are now acting shocked at this invasion. En dit bring ons by die vraag, is hierdie inval van Soweto, is dit beplan gewees, het dit ondersteuning, of is daar 'n doel om sodanig die grondgebied van Spanje te ontsê en dit aan Marokko terug te gee na eeue van Spaanse beheer, en dat dit alles gebeur onder die dekmantel van onwettige immigrasie. Dit wil so lyk. Algerië soldate wat hierdie massas Afrikane deurlaat en aanmoedig en eintlik ondersteun op hulle roete na Marokko toe en van Marokko af na Soweto toe, om dan daardie eiland totaal en al te besit of te beset en sodoende die Spanjaarde te dwing om uiteindelik hierdie grondgebied af te staan. En eintlik sê die Kongres van Amerika wat daaroor gestem het, hulle het gestem dat hulle ten gunste daarvan dat daai stukkie enklawe deel raak of teruggegee word aan Marokko. Nou het hierdie inval van ongeveer 50.000 plaasgevind en jy kan nie anders wonder asof dit nie 'n beplande optrede was. In 'n poging om Spanje by te kom, in 'n poging om meer beheer oor die straat van Gibraltar te kry en een gedeelte van Spanje weg te neem, dat alles nou in die hande van Marokko lê, of 'n baie groot deel. Ons weet dat Gibraltar in die noorde van die straat behoort aan Brittanje, en dan die res is natuurlik nou Spanje met 'n stukkie van Portugal. Maar daar is so 'n mengelmoes van groeperinge daar. Maar iets is baie snaaks aan die gang. Die feit dat die inval in Spanje of Spaanse grondgebied kommerwekkend is en groot gevaar vir Europa inhou, lyk dit asof hierdie situasie van die immigrante misbruik is om Marokko tevrede te stel, om die Marokkaanse koning 'n gevoel te gee dat iemand aan sy kant is en dat hulle beheer kan uitoefen met die hulp van Amerika oor die straat van Gibraltar, en dat hulle grondgebied gaan terugkry en dat Spanje dit gaan verloor. Ek hoop ek het dit mooi aan julle probeer verduidelik, maar dis eintlik nog 'n ontwikkelende storie en ons gaan nog baie daarvan hoor. Hoe dit ook al sy, neem kennis dat as jy nie aan die kant van Donald Trump is nie, gaan iets gebeur. En ek wil dieselfde vir Suid-Afrika voorspel. Ek het verlede week gepraat rondom die groepering wat nou sielkundige oorlogvoering in die SADC-lande moet uitvoer. Iets is aan die gebeur in ons streek, en vir die wat vas aan die slaap is, en glo dat alles gaan net jolly-go-lucky voortbestaan, vir julle is daar 'n groot skok in. Want aanvanklik was die straat van Gibraltar nie eens in Donald Trump se teikengebied nie. Het was nie eens in sy oog nie. Hy het nie daaroor gepraat nie. Oor Suid-Afrika het hy gepraat. Ons kan definitief baie sterker aksie en optrede teen Suid-Afrika verwag as wat daar in baie ander dele van die wêreld plaasvind. En ek dink ons mense moet besef dat wanneer dit gebeur, wanneer daar 'n aksie plaasvind, het sy deur sielkundige oorlogvoering, 'n kleurrevolusie, of watter manier daar ook gekies word, om van die huidige regering ontslae te raak en Suid-Afrika te dwing na die buitelandse beleid van Amerika,
dan kan ons verwag dat die geweld, chaos, woede gaan wees en anargie sal uitbreek. En dis dan wanneer ons moet reg wees vir dit wat gaan gebeur en dit wat kan gebeur. Ons sien dit afspeel in Europa. Ons sien dit nou daar in Marokko, in daai enklawe van Quetta. Ek dink ons moet kennis neem. Kennis neem met groot rooi ligte dat Suid-Afrika nie gevrywaar is van enige aksie of optrede deur derde en selfs vierde partye nie. Geniet vanoggend jou kondensmelk, koffie, en ek gesels dan môreoggend weer met julle. Mooi loop, lekker dag.